Goeiemôre hierso uit Moskou by die Agrifarm Landbou Skou. Ons maak reg al die uitstallers om die publiek te ontvang en dit is 'n voorreg om ook 5 boere te kan wees uit Suid-Afrika. Ons stel die Mamrei intensiewe skaap boerdery inisiatief voor. Sernik is ook by die skou en dan ook boere wie kom kyk na Rusland, die geleentheid wat hier is om te kom woon en te werk en om te boer in Rusland. Dit is 'n gilde geleentheid, hier is oor die 400 firmas en uitstallers wie verteenwoordig is, ongeveer 14.000 mense wie kom kuier hierso by die skou. Soos ook vir die Stabreboer projek is dit ideaal om uit te vind met watter vennote, watter firmas mag ons werk om ook te kom boer, te belê en boerdery uit te brei, landbou te bou tussen Suid-Afrika en Rusland. Die Agrifarm Landbou Skou het so oor die 400 uitstallers van 30 verskillende lande en dit is Rusland se grootste skou vir pluimvee, kleinvee en grootvee. Die beste geleentheid ook vir ons om uit te vind met wie kan ons werk as dit kom by die Stabreboer projek ook. Ons is opgewonde oor die verteenwoordiging wat ons ook uit Suid-Afrika het. Wie kom kyk hoe lyk die geleentheid in Rusland om hier te kom boer, om hier te woon en te werk. Dit is nog vroeg in die oggend en die skou is nog nie oop vir besoekers nie, soos al die uitstallers is besig om reg te maak. My werk vandag is om ten minste 30 deeglike gesprekke te hê met van Rusland en die streek van die vorige Sowjetunie se grootste landbouentiteite om ook die Stabreboer projek voor te stel en om te praat oor die geleentheid om verhouding te bou in die BRICS konteks met landbou in Suid-Afrika. Ek gaan ook gesels met vennote en toekomstige vennote wie ook reg is om boere te werf wie wil kom woon en werk in Rusland, konsultante in landbou en ook werkers wie wil oorkom of wie invoer-uitvoer verhoudinge wil aankweek met die Russiese landbou nywerheid.